vir my wat uitgesond is van die toer is, ek dink dis 'n ongelooflike geleentheid dat die meisies teen internasionale spanne kan speel. Nie net Namibië en Suid-Afrikaans nie, maar ook teen skole in Zimbabwe uit en dan ook in die UK uit. Dit sit die vlak van kompetisie soveel hoër en die druk op die meisiekinders en ek dink met dit ontgin mense so 'n bietjie wat die potensiaal van die span is. En dit is sulke goeie voorbereiding vir voor 'n liga om hierdie Tabbe Games te speel en om terug te kom en te kan sien wat die meisies daai het geleer uit. Al is dit nie altyd uit 'n wen uit nie, maar ook uit 'n verloor uit. Môre julle, my terugvoering vir die afgelope Cape Town International Hockey Festival is dat alles seepglad verloop het. Ons het twee fantastiese busbestuurders gehad wat ons veilig soontoe en terug besorg het. Die verblyf was ook absoluut fantasties. Kinders het elke oggend 'n lekker warm ontbyt gehad en ons het natuurlik was ons geseënd met geen ernstige beserings nie. So van 'n spanbestuurder se oogpunt af was alles fantasties. Dankie, totsiens. Hierdie jaar se Brothers toer was persoonlik vir my een van die beste toere waarop ek al ooit was. Dit was net lekker oral waar ons was, van die veld af op die veld in die hotel. Maak nie saak wat ons gedoen het hier, dit was net verskriklik lekker en behalwe vir al die memories wat ons gemaak het, dink ek ons as 'n span het baie nader aan mekaar gegroei. Ons het baie meer van mekaar geleer, ons het baie by die hokkie geleer en veral van die spanne teen wie ons gespeel het, het ons ook baie geleer. En terwyl ek wens ons kan teruggaan en terwyl ek dit so baie mis, is dit definitief iets wat ek vir ewig sal koester. Oké, okay, so wat vir my die lekkerste was van die toer, soos apart from die sokkies, wat ek moes gaan probeer het, die sinnebands, die laat aande saam mekaar, die kuier, Elindi en Mila wat my hare massage, met die olies, was het seker maar oom Stefan wat die steekie gebraai het langs die veld. Dit was soos, ek sal dit nooit vergeet nie, met die koeie wat agter wei, met die hokkie wat aan die gang is, met die bus wat staan, met die groen, perfect. Die atmosfeer was net, ek sal dit nooit vergeet nie. En dan, hoe ek die toer ervaar het, dit is moeilik om dit te verduidelik, want ek het nog nooit rarig soos teruggekom van die toer, en dan soos, was ek nie moeg nie, soos, of, oké, okay, natuurlijk is ek soos, physically moeg, maar soos mentally, soos ek was nie mentally moeg nie, soos ek voel ons allemaal het mekaar opgebou, juffrou Petie, ons kan nie vir 'n beter coach vra nie, regtig juffrou, soos dit was net alles, al die klein goedjies het dit net soos, ek weet nie, die toer was soos, ek weet nie om dit te verduidelik nie, maar dit was soos, ek voel ons het 'n familie geraak, en dit is hoe dit moet wees, en dit is soveel meer as eintlik net sport, soos ons is daar om hokkie te speel, maar dit voel soos 'n tweede huis vir my op die oomblik, soos ek so lief vir julle vir die spannetjie. Maar ek het nie eintlik woorde om te verduidelik nie, maar ek hoop julle sien my hart. Dit vir ons my definitief meer ontspan as ons vorige toer St. Mary's, maar dit was nog steeds baie goeie soos learning experience, al was dit net soos in 'n ander omgewing. Ek voel dit nog steeds ongelooflik baie geleer, en dan die lekkerste deel was definitief toe ons span Google Runnings toe gegaan het en toe die coaches en managers en allemaal het so saam ons gery
Dit was ongelooflik lekker en iets wat ek my lewe nooit sal vergeet nie. Goeiemôre hier van Bus Oomie nommer 1 van die Kaapse Brothers 2023 tour. Dit was baie lekker geweest. Stefan, die koffie in die bus is 'n wenner. En die braai langs die veld, eerstens dankie vir jou. Tweedens die kinders, julle wat so agter in die bus voluit en hardop sing en lag en ons is trots om ouers te wees van kinders soos julle. Die dankbaarheid, al die kinders wat so soos die sakke in die trailer pak wat julle dankie sê. En net julle gesindheid en waardering vir ons wat saam met julle kan toer, dit was baie lekker geweest. Hallo, vir my was Brothers 'n baie groot highlight geweest. Maar wat vir my die lekkerste was, was toe ons heel laaste game gedraai het en ons het shootouts gehad. Toe het ek elke shootout gekeer. Dit was my so lekker geweest om die crowd te hoor. Wel eintlik via die WHS ouers. En dit was my so lekker geweest toe ons die laaste fluitjie blaas en my hele span kom hardloop na my toe. Die geluk wat in hulle smaal was, was my net ongelooflik lekker geweest om te sien. Van Bus Oomie nommer 2 kan ek net sê dat vir my wat uitstaande van hierdie toer was, is eerstens die voorreg en die geleentheid wat ek kon gehad het om saam met die kinders soveel ure te spandeer. Ek sal vir die res van my lewe onthou. Ek hoop mag ons gespaar wees om volgende jaar dieselfde geleentheid te hê. Ek wil net die bestuur komplimenteer. Die vrede, rustigheid, liefde en stresloosheid wat daar was tussen so 'n groep mense was vir my uitstaande. Daar was 'n omgewing vir jou kind om net te ontspan, homself te wees en in 'n groep aanvaar te wees. Dit was vir my besonders gewees. Die gesindheid wat daar was. So ek wil net vir die twee toerleiers Zelda en Petie sê, well done. Dit was skitterend en dit het vir my uitgestaan. Baie dankie vir so lekker toer. Hi, my name is Christina. Something specific that I remember about tour was how I got to know myself as a player, as a defender on the field, and how I got to get to know my style of playing and how I could contribute to the team in my own way. And the second thing was the dynamic that was so enlightening and positive between all the players in our team, especially the seniors and the juniors. It was a very nice experience. Welcome to the team, it was my baie lekker was. Daar was seker die tye wees in die bus, toe ons van plek na plek toe gery het, en die team talks partykeer net vir 'n game in die bus. So ek voel net ons allemaal het gebond en nader aan mekaar gekom met die muziek en die grapjes wat ons gemaakt het op die bus. So ek voel net die tour was a great experience. Hierdie tour was my regtig baie lekker. Dit was dalk nog een van die lekkerste toere waarop ek was. Wat specifiek vir my baie lekker was, is dat ek het kans gekry om met al die meisies tyd te spandeer en beter te leer ken. So dit was my baie lekker. En op die baan, ons het allemaal soos, ek wil net sê, die span dynamiek was baie goed. Ons het goed met mekaar gekommunikeer en mekaar opgebou. As iemand iets mooi doen, het ons hulle gekomplimenteer. As hulle fout maak, want ons mooi vir hulle gesê, worry, ek moet nie dit doen nie. En so, ek voel ons kommunikasie was baie goed met mekaar. So ek het nou nie 'n spesifieke ding wat nou vir my like, uitgestaan het en wat en wat. Maar wat ek kan onthou wat altyd die lekkerste van my was, was wanneer ons as 'n span net kon mal aangegaan het en ons self kon breek het en ons kon inside jokes gemaak het oor soos it's not the time, Emily. So sikker goed is, dies was altyd lekker en dat is ons self kon gebreek het daaroor en jokes gemaak het daaroor en as ons soos mal dans in die gang of as ons in die bus mal dans, crazy snacks en dansen en video's maak daaroor en lach en terugdink daaroor, dan ja, so dit was eigenlijk like die core memory vir my, so ja.
Die lekkerste ding vir my op die toer was om te sien na elke game. Elkeen loop met 'n glimlag af en weet dat hulle alles gegee het op die veld. Al het die telling nie so gewys nie en dat ons meer goals as laas jaar geskoor het, het ook 'n glimlag op my gesig sit. As ek dink aan my gunsteling deel van die toer, dan kom 'n game eers in my kop op nie. Dan dink ek dadelik aan hoe ons op die eerste aand in die gange rondgeval het en so gelag het en gehuil het soos ons lag oor geen rede nie, of om julle beter te leer ken en ook my hart te deel met julle en soos net die experience te hê saam met julle as 'n span was regtig ongelooflik. Ek het die toer redelik okay ervaar. Vir my was die lekkerste toe ons op die veld was. Om te sien hoe ons as 'n span kan speel wanneer dit moeilik is en maklik is, maar ek dink ook ons het baie om op te werk. En daar's goedjies wat kan verbeter word. Maar die ervaring was goed. Ek voel die ervaring wat ek op die veld opgedoen het was die beste uit alles uit. En ek het geleer waar my foute lê, maar waar my sterkpunte ook lê. Ek kan teruggaan in games kyk en reflekteer op wat ek verkeerd gedoen het, maar ook om te gaan kyk wat ek reg gedoen. Vir my die lekkerste van die toer was al die games wat ons kon gespeel het en sulke goeie spanne dat ons kon gewen het en verloor het. Ek dink dit het ons ervaring as 'n span en maturity soveel beter gemaak. En dat ons kon leer wat mekaar se strengths en weaknesses was, definitief gehelp met, ek dink, die liga wat nou kom. En ek dink die hotel en die bus, dit was al so goed vir ons om mekaar beter te leer ken en om te sien hoe ons mekaar kan hanteer in goeie en slegte tye, ja. Dis baie lekker.